My hande hef ek op na U. Ek loof U naam en buig voor U, want U is hier. Goeiemôre, pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening, vandag weer hier by julle met 'n boodskap van die Here. Ek wil graag met ons praat oor nuwe wyn. En dit het niks te doen met fisiese wyn wat jy maak nie. Nee, maar dit het iets te doen met iets wat jy ontvang wanneer God deur sy Heilige Gees oor jou kom. Amen. Kom ons gaan lees, wat sê die skrif vir ons. So ek lees vir ons uit Matteus 9 en ek lees vir ons vers 14. Daarna kom die disippels van Johannes na hom en sê vir hom, waarom vas ons en die fariseërs dikwels, maar u disippels vas nie. Jesus sê vir hulle, kan die bruilofsgaste dan treur solank as die bruidegom by hulle is. Maar daar sal daar kom wanneer die bruidegom van hulle weggeneem word en dan sal hulle vas. Vers 16. En niemand sit 'n nuwe stuk lap op 'n ou kleed nie, want die aangelapte stuk skeur en van die kleed af en daar kom 'n erger skeur. 'n Mens gooi ook nie nuwe wyn in ou leersakke nie. Anders bars die sakke en die wyn loop uit en die sakke vergaan. Maar 'n mens gooi nuwe wyn in nuwe sakke. En albei bly behoue. Nou julle, waaroor praat die Here hierso? Wat is die nuwe wyn? Wat is die nuwe sakke? Nou ek wil eers vir jou sê dat jy moet pas op dat jy nie onder die wet, die Ou Testamentiese wet, jou Christelike lewe probeer lei terwyl jy nadat jy wedergebore is nie. Want die ou wettiese dinge is dan die verwys na die ou leersak, voordat die werk van Jesus Christus aan die kruis gedoen is. Nou het jy gekom, jy die boodskap van die evangelie van Jesus Christus gehoor. Daar het 'n werk van God in jou hart plaasgevind. Alles het skielik mooi rondom jou geword. Alles het skielik nuut geword. Julle, so die nuwe leersak is jy wat tot wedergeboorte gekom het en 'n nuwe werk is binne in jou gedoen. En dan, wat is dan die nuwe wyn? Die nuwe wyn is, jy gaan nie meer dinge bedink soos met die ou gees nie. Nee, maar jy gaan nou die dinge bedink soos wat die Heilige Gees dit bedink. Nee? Nou as jy die ou leersak wil behou en jy wil die nuwe wyn daarin sit, het hulle in die fisiese geleer dat 'n ou leersak sal bars en die wyn sal verlore gaan. So sal dan die nuwe werk wat die Heilige Gees wil doen, omdat jy aan die ou insettinge en dinge en die ou gebooie en die goed wil vashou, gaan die Heilige Gees nie die werk kan voltooi wat hy veronderstel is om te gaan nie, en die werk gaan verlore gaan. Julle hoor gou hier. Jesus Christus het 'n nuwe werk in ons gedoen. Jy is wedergebore. Jy is gevul met die lieflike Heilige Gees, is jy gevul. Alles het rondom jou nuut geword. Die Ou Testament het lewend geword, nie in die letter nie. Hy het vir jou lewend deur die Gees het hy vir jou geword. Nou lees jy hom nie meer met dieselfde gedagtes en met dieselfde wette en laste wat op jou gelê het nie, maar skielik is daar 'n vrymaking wat oor jou gekom het. So weet julle wat? Ons moet weet dat daar 'n nuwe werk in ons gedoen is. Dit is 'n werk van die Heilige Gees. So ons hoef nie meer so volgens die letter elke dingetjie te probeer navolg nie. Here, julle mag gelei deur die Heilige Gees. Dit is die nuwe wyn wat in jou ingestort word. Gaan jy, wanneer jy die woord lees met nuwe insig, nuwe openbaringe, gaan jy dinge begin sien en dan gaan nie 'n las op jou kom nie. Hoor gou hier, daar gaan 'n vrymaking op jou kom. Daar gaan 'n blydskap op jou kom. Daar gaan 'n liefde jou wil dryf. Dit gaan nie meer 'n las wees nie. Dit gaan 'n liefde wees
wat jou dryf. En ek voel dat die Here met hierdie boodskap vir ons wil sê is, die woord het na jou wedergeboorte nie gekom om allerhande laste op jou te lê nie, maar nommer 1 jou vry te maak, die las van jou af te lig, vertroue in Jesus Christus te hê, en op die genade wat die Here vir ons gegee het, te vertrou en op Jesus te vertrou, en daarom kan jy nou in vryheid kan jy die Here dien, jy kan hom in liefde dien, jy kan hom sonder met 'n veroordelende swaard wat in alles oor jou kop hang, kan jy hom dien, en jy weet dat dit dan die Heilige Gees is, wat binne in jou 'n werk doen, om die ou dinge tot niet te laat gaan, en dan 'n nuwe werk van God se Gees in jou te doen. God het nie nou na wedergeboorte gekom om 'n swaard oor jou te hang nie, maar hy het gekom om in liefde alles tot vervulling te bring, sodat jy in die liefde en in die blydskap en in die vryheid van die Heilige Gees nou kan leef. Amen. Ek wil vir ons 'n gebed doen. Kom ons maak ons oë toe. Vader, ons kom na U in die naam van Jesus Christus, U Seun. Here, ons vra, Here, vul ons met die Heilige Gees. Raak ons aan met U krag. Here, openbaar U skrifte deur die nuwigheid van die Gees, Here, in ons harte aan ons. Here, dat ons die woord sal kan verstaan, Here, en ons dankie dat daar geen gees van veroordeling oor ons hang nie, Here, my God, maar die gees van die liefde van God, wat ons tot die volheid sal bring, in U woord, in U liefde, en deur U Gees. Ons dankie daarvoor, en ons ontvang dit nou, in Jesus se naam. Amen. As jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry, as jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk, dan registreer hy jou by ons kanaal, en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien, baie liefde en seëning vir julle. Amen.